Goeiemiddag broers en zusters. Ik hoop u maandag was een goede maandag en ons is gereed om voort te gaan met ons oordenkings uit Handelinge. Ons kom vanmiddag bij Handelinge hoofstuk 9, hierdie ongelooflike stukje geschiedenis van Paulus' bekering, van Saulus naar Paulus, als mens dit so wil uitdruk. So ons gaan saam lees uit Handelinge 9, vers 1 tot by vers 18. En die thema van ons oordenking is Godse onveranderlijke raadsplan van genade. Een vervolger wordt een verkondiger. En ons gaan probeer vaststel wat dit ook voor ons persoonlijk betekent. Intussen het Saulus soos 'n besetene voortgegaan om die volgelinge van die Here met die dood te dreig. Hy het naar die hoofpriester toe gegaan en van hom bekendstellingsbriewe aan die synagoges in Damascus gevra. Sy doel was om al die aanhangers van die leer van die Here wat hy daar kry, mans sowel as vrouwens, gevangen te neem en naar Jerusalem toe te bring. Toe hy op reis naby Damascus kom, het daar skielik 'n lig uit die hemel op hom gestraal. Hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Wie is u Here? Vra hy toe. Ek is Jesus, antwoord hy. Dit is my wat jy vervolg. Maar staan op, ga naar die stad toe, daar sal vir jou gesê word wat jy moet doen. Die mense wat saam met hom op pad was, het sprakeloos gestaan. Hulle het die stem gehoor, maar niemand gesien nie. Toe Saulus op die grond van die grond af opstaan en sy oë oopmaak, kon hy nie sien nie. Hulle het sy hand gevat en hom na Damascus toe gelei. 3 dae kon hy nie sien nie en het hy niks geëet of gedrink nie. Ons lees net tot daar. Nou geliefde broeders en susters en liewe kinders, hierdie bekering van Saulus na Paulus is seker een van die meest ingrypende stukkies geschiedenis in die bestaan van die kerk. Dat God self ingryp om sy raadsplan in werking te stel, deur dat hy hierdie genadeloose vervolger Saulus in sy spore stuit en om hom een van die meest invloedrykste genadeverkondigers van sy tyd te maak. Hierdie gebeure, broeder en suster, word vir ons geskets eintlik nie soseer omdat dit oor Paulus gaan, maar om vir ons God te skets. God wat in sy almag besig is om sy raadsplan vir die kerk uit te voer. Hierdie raadsplan waarvan Jesus gepraat het in Handelinge 1 vers 8, dat die gelowiges sy getuie sou wees van het Jerusalem na Judea, Samaria, na die uiteindes van die aarde toe, en Saulus het probeer om hierdie uitvoering van Godse raadsplan te stuit met sy vervolging. Maar God tree op kragdadig, maar ook met genade, om dan vir Paulus op hierdie een dag te verander van 'n vervolger na 'n verkondiger. As mens in die boek Handelinge gaan lees, dan sal mens sien dat Lukas vir ons eintlik op 3 verskillende plekke 'n weergawe gee van hierdie gebeure. Dis hier in hoofstuk 9 en dan weer in hoofstuk 22 as Paulus hom voor die Joodse raad verdedig, dan gee hy ook weer 'n verwysing daarna. En in hoofstuk 26 as hy hom voor Agrippa verdedig, dan gee Paulus weer 'n weergawe van sy bekering. En elke keer voeg hy ook 'n ander dimensie daartoe toe. Maar geliefdes, wanneer mens die skrif in sy breë lees, dan kom mens agter dat God lankal besig was met Paulus. Dat Paulus lankal deel was van God se raadsplan. Hy self, wat Paulus is, getuig dit in Galasiërs 1 vers 15 en 16. As Paulus daar die volgende skrywe: Maar God het my al voor my geboorte vir hom afgesonder. Voor sy geboorte was Paulus al deel van God se raadsplan
om een geweldige belangrijke stukje van die legkaart te worden en God zijn plan voor zijn kerk. En op hierdie dag op die pad naar Damascus, dan wordt dit voor Paulus duidelijk, want hij zei: en hij heeft mij in zijn genade geroep. Daar die dag op de pad naar Damascus, toen hij in zijn goedheid besluit het om zijn seun aan mij te openbaar, zodat ik die evangelie oor hom onder die heidenaties zou verkondigen. Met andere woorden, God was lang al bezig om in Saul zijn hart en zijn gedachten en in zijn gemoed te werken, om hem voor te bereiden voor hierdie groot ontmoeting met Jezus op die pad naar Damascus. En dis ook waarom die Heere Jezus voor hem zei: Paulus, moet jou niet langer tegen mij verset nie, want het zal jou niet verder seer maak. En wat het die Heere Jezus bedoel? Die beeld wat die Heere Jezus hier gebruik, is een metafoor uit daar die tijd, waar mensen wat met osse geploeg het, of osse wat hulle waans getrek het, daar het hulle een stok gehad met een baie skerp punt, een prikkelstok, en dan het hulle hierdie os van achteraf geprik daarmee om hom aan te moedig om hard te trek. En dis nou die beeld wat Jezus hier gebruikt. Jezus sê vir hom: ek is al lang al bezig om jou aan te moedig om in die rechte richting te beweeg. Moet nou niet hier hierdie prikkel vastkop nie. Luister voor mij. Doen wat ik jou beveel om voor mij te doen. Net zo geliefd is. Het die Heere ook elkeen van ons geroep om in sy dienst te staan. Net soos wat Paulus een unieke stukje van Godse legkaart voor zijn plan voor die kerk was, so vorm elke gelovige, ek en jy, deel van Godse plan voor zijn kerk. Ons is niet maar toevallig in die kerk. Ons is niet maar in die kerk net om deelnemers te wees en te zien wat gebeur nie. Nee, ons word ook niet geroep soos Paulus tot so'n monumentale stuk dienstwerk soos wat Paulus in die kerk van die Heere gedoen het nie. Maar ek en jy is vir die Heere net so belangrijk. Soos wat Paulus vir die Heere was, dat hy hom op hierdie een dag omgedraai het van vervolger na verkondiger. Paulus praat self hieroor. Gaan kyk bietjie daar in 1 Korintiërs 3 vers 5 tot 9, as Paulus daar skrywe. Wat is Apollos dan? Wat is Paulus? Hulle is maar net dienaars, deur wie julle tot geloof gekom het, en elkeen doen die werk soos die Heere dit vir hom gegee het. Ek het geplant, Apollos het nat gegooi, maar dit is God wat laat groei het. Dit gaan dus nie om die een wat plant, of op die een wat nat gooi nie, maar om God wat laat groei. Dit is Godse plan. Hy gebruik elkeen op sy manier. Die een wat plant en die een wat nat gooi staan op gelijke voet. God sal elkeen beloon volgens sy werk. En dan sê hy, ons is medewerkers in diens van God, en julle is die saailand van God. Ek en jy, broeder en sister, is medewerkers in dienst van die Heere, medewerkers om ook sy koninkryk te bouwen. En jy hoef nie een geroepe predikant of een geroepe ambtsdrager in die kerk te wees om een belangrijke rol vir God te speel in die uitbreiding van die koninkryk nie. Nee, jy is een medewerker van die Heere. Hy wil jou op jou unieke manier gebruik in sy kerk en in sy dienst. Hy ag jou belangrijk, net so belangrijk as vir Paulus, wat hy op hierdie dag omgedraai het. En dalk, broeder en sister, is dit vandag die dag dat jy 'n slag moet stil word voor die Heere en het ook, soos Paulus in hierdie ontmoeting met Jesus, moet vra: Heere, wat wil u hê moet ek doen? Wat wil Jesus met Paulus doen? En daar die andere weergawe waarvan ek u vertel het in hoofstuk 26, dan sê Paulus die volgende. Hy vertel van die ontmoeting met die Heere,
En dan sê hy, wie is die Heere, vraag toe? Ek is Jesus, sê die Heere. Dit is my wat jy vervolg. Maar staan op, staan reg op. Ek het aan jou verskyn, om jou as my dienaar aan te stel. Jy moet my getuie wees van wat jy my gesien het, en van wat ek nog, wat jy nog sal laat sien. Ek sal jou beskerm teen die volk Israel, en teen die heidenasies na wie toe ek jou stuur. Jy moet hulle oë oopmaak, sodat hulle van die duisternis tot die lig van die mag van die Satan tot God kan bekeer. Deur in my te glo, sal hulle sondes vergewe word, en sal hulle deel word van die volk van God. Dit is wat Jesus met Paulus wil doen, 'n baie besondere sending na die heidenasies, sodat hulle tot geloof in Christus kan kom. En hierdie taak het Paulus met ongelooflike passie en toewyding gaan uitvoer. Daarvan lees ons bykans in die hele Nuwe Testament. Onder sy bekering het menige mense tot geloof gekom, en as op grond van sy werk is baie gemeentes gevestig, en so het die koninkryk en die kerk van die Here gegroei. Net so, geliefde broeder en suster, liewe jong mense en kinders, het God vir jou ook 'n baie spesifieke taak in sy koninkryk, in sy diens. Daar waar jy woon en waar jy werk, tussen die mense wat jy ken en met wie jy mee leef, daar moet jy 'n getuie en 'n medewerker van God wees. Daar is een of ander taak wat net jy vir die Here kan doen. Bid hieroor, praat hieroor met die Here. Kyk rondom jou en neem waar God jou stuur en hoe hy jou gebruik. Bid en vra dat die Heilige Gees jou sal toerus en dat hy jou sal gebruik ook vir daardie stukkie van die legkaart wat net jy vir die Here kan doen en wat net jy vir die Here kan voltooi. Want niks kan God keer om sy raadsplan vir die kerk uit te voer. Vir God is enigiets moontlik. Ook hierdie wonderbaarlike omkeer in Paulus se lewe, dat die vervolger verkondiger word. Enigiets is ook vir God moontlik met jou. Ook om jou op 'n wonderbaarlike wyse te gebruik as 'n medewerker in sy koninkryk. Is jy beskikbaar? Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dankie dat jy ons vanmiddag so teken hier in hierdie gebeure in u grootheid en in u almag, dat u hierdie genadeloose vervolger kon ontmoet op die pad na Damaskus en hom kon omdraai en 'n geweldige ommekeer in sy lewe bewerkstellig, dat hy ook 'n verkondiger van genade kan word. Net so is u vandag steeds besig met elke een van u kinders in die kerk, dat u vir elkeen van ons 'n taak het om te verrig, dat elkeen van ons 'n stukkie van die legkaart vorm van u plan vir hierdie gemeente in Potchefstroom Oos, maar ook vir u koninkryk hier in Potchefstroom. Daarom bid ek, Here, dat ons almal onsself beskikbaar sal stel en dat ons ernstig sal nadink oor ons roeping en wat u wil hê ons moet doen, en dat ons dit ook met net soveel ywer en oorgawe sal doen as wat Paulus ook na sy bekering gedoen het in diens van die Here. Dankie, Here, dat elkeen van ons vir u belangrik is, ook die kinders en die jong mense, en dat u vir elkeen 'n taak en 'n roeping het. Gebruik ons dan ook kragtig in u diens. Ons wil dan ook vanmiddag saam met Paulus vra, Here, wat wil u hê moet ons doen? Amen. Dankie dat julle vanmiddag weer saam met my gekuier het rondom die woord van die Here. Ek wens julle 'n mooi week toe. En DV, as die Here wil, dan praat ons weer woensdag aand. Goeienag.